Die laaste van die bates van die gewese vragmotorreus Slabbert Burger Transport is vandag in Wellington opgeveil. 'N inwoner van die dorp, Stef Higu, wie se besigheid langs aan die perseel is, het die kantoorkompleks en 'n tweede stuk grond wat direk langs aan geleë is, vir 6 miljoen rand op die veiling gekoop. En die eiendom wat jy nou gekoop het, wat beplan jy om daarmee te doen? Ontwikkeling. Gaan jy ook in die vervoer besigheid of gaan jy jou eie besigheid? Nee, dis nie my liefde nie. Is dit nie jou liefde nie? En die bedrag wat jy dit voor gekry het, het jy gedink het gaan vir meer gaan of vir minder? Ek het verwacht tussen 5 en 7 miljoen. Ok, so dit was wat jy wou betaal het. Ja. En dit sluit al twee eiendom in. Ja. En die onderste is ons landbougrond. Gaan jy dit so los of hoe werk dit? Ja, gaan nog bekleier, ons kyk wat gebeur.